French New Wave in its own was just basically created to give you a sense of the auteur theory, like a director would express himself and his ideas through this new style of cinema called French New Wave. So some of the most well-known French New Wave directors is people like Francis Defoe and Jean-Luc Godard. What started happening was in 1958, Godard and Defoe started moving different ways. Waar die term French New Wave vanaf kom, dit was 'n groep filmkritieks en jong filmmakers wat besluit het om nie Hollywood te wees nie. Hulle wou breek van die tradisionele kwaliteit cinema, wat hulle ook genoem het op daai tyd traditional quality French cinema. Hoe hulle dit gedoen het was, hulle het nie die typiese groot setups en goeders gehad nie en hulle scripts ook. Narrative was nooit free extraction nie, was hierdie regte, dit hoef nie sin te gemaak het nie. Een van die bekendste ouens hierso is Jean-Luc Godard. Hy was all-out political en hy's verskriklik op die Marxist theory en ook op existentialism. Sy historiese kennis van filmmaking het hom ook daai edge gegee, as ek dit so kan stel, wat hom 'n bietjie verder gesit het as die res van die French New Wave filmmakers. Godard het partykeer en daar opgedaag op set en het vir die ouens gesê wat om te doen en almal anders moes maar net spring met hoe dit gegaan het. So niemand het daar geskryf gekry vir hom? Nee, almal was soos wat binne met ons gedoen het. Hy het wel sê daai dag skiet ons en dis wat gebeur. In 1978 het die Mozambican government vir hom gevra, "Hey ou, kom maak 'n movie, ons gee vir jou geld, maak 'n short film vir ons." En daar het hy ontdek dat Kodak se film is nie gemaak om swart vuil om vir dit te expose nie. So hy het hulle aangevat vir hom rassistiese filmstop te maak. Sy nuutste film op die ander kant is sy eerste 3D presente, dis op 3D geskiet of was op 3D, dit is Goodbye to Language, ek dink ja. En baie kritieks ruk hierdie film uit mekaar uit, want baie hou nou weer daarvan. So ons sit alweer met 'n Jean-Luc Godard situation van party sê hy het verloor en ander sê hy het dit nog. So dit wys jy net, hy het ons 'n fan, dalk is hierdie ouens sy grootste fans en hierdie ouens is baie negatief teenoor hom. So dit wys jy net, dis Hollywood versus Godard nog al die pad. Kat skiet die pou, kleurvolle vere spat. Vandag kak die pou, want ek is die kat. Hey bad boy, wat gaan ons vandag doen? Die gewone. Kan ek jou 'n bietjie 'n storieetjie vertel? Lang gelede was daar 'n pou en hierdie pou het 'n deal gemaak met 'n padda. Die deal was om die mooiste pou in die wêreld te wees. En toe het die pou die deal gemaak, maar dit sou sy siel kos. Toe kon die padda nie die pou opspoor nie vir 'n lang rukkie. Kry die padda vir die kat om die pou dood te maak. Pou van die hok. Gaan. Weet jy wat dink ek is vandag? Nee. Vandag is die dag waar die pou gevang word. So vandag gaan die padda die kat stuur om 'n pou te vang.
Toe nou, Poukie. Dis wat gebeur as jy vir Padda oorfok. Sy stuur haar katjie in om jou op te fok. Nee, laat gaan. Laat gaan. Gered kan? Die invloed van die French New Wave is duidelik te sien wanneer mens kyk na die feit dat ons vir ons produksie op location geshoot het en ons het natuurlike klank gebruik. Godard en sy trawante was baie geïnspireerd deur die neorealistiese teorieë, veral as jy kyk na Rossellini. En dus het hulle besluit om teen die studio beweging te gaan. Hulle het gehou van die natuurlike effek van sonlig, want hulle het nie van daai glossy effek gehou wat mense in studio kry nie. Ja, as gevolg van hierdie beweging teen die studio het die flieks meer loslit voorgekom. Hulle het ook besluit om glad nie klank eers te redigeer nie. En dus was daar baie het dit gelyk of daar baie foute voorkom in die flieks, maar eintlik was dit die hele beplanning. French New Wave het besluit om nie die tradisionele tegnieke van Hollywood te volg nie en hulle het die tegniek gebruik van jump cuts te gebruik om die audience bewus te maak dat hulle die hele tyd 'n film kyk en nie sodat die audience hulle self inleef in die film nie. Die French New Wave was 'n soort van waar die auteur vir sy voet gevind het in die filmindustrie, waar ons regisseurs gehad het wat alle creative control gehad het oor die hele produksie. Groot films van Godard soos Breathless en Truffaut se 400 Balls was sulke films waar hierdie regisseurs nie vir enigiemand gesê het wat gebeur die volgende dag nie en hulle het net hierdie ding gaan skiet en hulle het alle kreatiewe besluite geneem op. En ook, ek dink, dit het nogal 'n invloed gehad op die res van hoe die Amerikaanse filmindustrie begin dink het van hier is een ou wat 'n hele film se kreatiwiteit dra. En dit het mense gebaffel. Dit was uniek. Dit was so uniek in die French New Wave. En dis kom jy net gewoonlik gehoor het van die regisseur en nie die cinematographer en alles nie, want die regisseur het daai film gemaak. Geskiedkundig is French New Wave films geneig om te hinker na laer begrotings as gevolg van die Tweede Wêreldoorlog en die wêreldekonomiese krisis wat daartoe gelei het. Dit is hoekom hulle ook op location shoot in plaas van om studios te gebruik en hoekom hulle ook natuurlike klank gebruik en hoekom hulle ook hulle vriende se woonstelle gebruik en hoekom die tegniese span so klein was. Die storielyn van 'n French New Wave film is gewoonlik sodat die vrou bemagtig word in die film. En dit is hoekom ons gekies het om my as die manlike figuur eintlik te gebruik as die pimp, sodat ek in beheer is eintlik van al die aksies van die mans in die film self. Die hoofkarakter is geneig om gekant te wees teen autoriteit en hy is dus 'n rebel. Hy is ook gewoonlik 'n baie eensame persoon. En dit is hoe ons dit toegepas het in hierdie film deur die karakter geen dialoog te gee nie. En al wanneer hy daar gepraat het is wanneer hy alleen was. Cameras used to be very heavy back in the day, but with the advent of new technology, cameras became light, and guess what? You could hold it in your hand, and French New Wave really made use of this by holding the camera on any angle and you doing long tracking shots just by holding it in their hands, for example. You see how easy it is? Another advantage of handheld is that you can do tracking shots, such as we used on Kruger a lot of times, walking into the room, walking into the brothel. Yeah, that's just, you can do it easily with the handheld thing. No tripod, no dolly needed. Cheap, easy, free, looks cool. Done.